Here, ek het net hierdie absolute begeerte om vanoggend net weer eens U teenwoordigheid te soek, Here. Here, naas U so mildelik dag na dag, uur na uur, minuut na minuut net voorsien. Na ons die groot gawe ontvang het vanoggend, Here, om ons oë te kon open omdat U dit goed gedink het. Here, ek kan nie anders as om te dink hoe die Here ons geken het nog voor ons gevorm was nie, Here. Nog voor ons die baar van ons moeder bereik het, het U die Here ons geken. Elkeen by ons naam, elkeen van ons geroep om 'n profeet of 'n profetes te wees vir die nasies daar buite, Here. En Here, dit is met berou in my hart dat ek besef vanoggend dat hoeveel van ons het al dit gedoen. Hoeveel van ons is so dankbaar vir dit wat U die Here ons tot dusver gegee het, gelei het, gewys het. Here, mag U vanoggend elke hart bekragtig. Mag elke hart kom wat die woord van die Here vanoggend hoor. Soos die Gees van God neerdaal in elke geestelike oor vanoggend. Dat die Gees van God dan deur die oor tot binne in die hartskamers kom. En waar elke persoon wat vanoggend waarlik homself voor die Here wil weer neerlê by sy voete, Here, by U voete. En sê, Here, ek kan nie meer nie. Ek as 'n mens in die wêreld op my eie, dalk is ek 'n weduwee vanoggend. Dalk is ek net 'n jonge dame vanoggend wat voel dat almal is teen haar. Niemand stel belang nie. Maar Here, ons weet, het sy dit die weduwee is, het sy dit die man wie se vrou afgesterf het. Wie ook al, 'n ouma wat afgesterf het en 'n oupa mis. Dit maak nie saak wie dit is vanoggend nie, Here. Ons weet, ons is nooit alleen nie. Die Here Jesus Christus sê, laat toe dat ek saam met jou wees. Want in die naam van Jesus sal ons groot dinge doen. En ons staan nooit alleen nie. Hy sal ons nooit verlaat nie en ons ook nooit begewe nie. Maar Here, ek wil bid vir elke een wat vanoggend alleen voel. So alleen dat hulle somtyds nie die stem van die Here kan hoor nie, Here. Here, so in hulle hart toestand wat hulle voel hulle harte is gebreek, hulle verlange is so groot. En hulle kan nie verby hierdie verlange kom nie, Here. My gebed is natuurlik vanoggend dat Here, dat hulle net die Here Jesus Christus opnuut sal ervaar vanoggend en sal weet dat hulle is nie alleen nie. Gees van God, bevestig dan en raak aan vanoggend elke hart wat seer is, elke hart wat verlore voel, elke hart wat alleen voel vanoggend. Want ons weet, Jesus weet alles van ons. Jesus weet dat hierdie dag vandag aangebreek het, waar ons net kan voor hom buig en net kan sê, Here, my koning, my Jesus, my eerste liefde, die môrester in die oggend, die helder ster in die nag. U is my toevlug. Hier is ek, Here. Kom help my, Here. Wees U dit wat ek so in alleen voel. Vader, ek gee U al die eer en ek weet in die groot genade dat is nooit te laat. Om te besef dat ons Jesus Christus elke dag nodig het nie. Dis my gebed. Ek sê amen daarop, wat beteken laat dit so wees. Laat U dan toe dat U wil in die Here Jesus Christus is. En laat sy krag en sy heerlikheid in U gebore word. Ek is Pastoor Gary. Brood en water, 5 minute woord, seëngroete. Amen.